Jy ken dit, maar doen jy dit? Jy ken die woord. Jy preek die woord, maar doen jy dit? Die wêreld hier buite is stikkend. Families gaan deur moeilike tye en mense soek hoop op al die verkeerde plekke. En Abba Vader het jou, ja jy, geroep om 'n verskil te maak. Maar ons is te besig. Ons stel uit. Ons wag vir die regte tyd. Moses het ook sy verskoning gehad toe Abba hom geroep het, maar Abba het hom steeds gestuur. Jy sien, die vraag is nie meer ken ek die woord, die vraag is doen ek dit? Jesus self het gesê in Matteus 28 vers 19: "Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies, leer hulle en doop hulle." Hy het nie gesê sit en wag nie. Hy het gesê gaan, doen dit. Om die woord te bestudeer is die hoogste vorm van aanbidding. Dit is waar. Maar Abba soek meer as net kennis. Hy roep ons tot gehoorsaamheid. Jy het gawes. Abba het dit in jou geplaas. Jy ken die woord. Abba het dit op ons harte geskryf. Maar gawes wat nie gebruik word nie, maak geen verskil nie. Gawes wat nie gedoen word nie, is net woorde. Die wêreld wag nie vir 'n perfekte tyd nie. Mense om jou wag vir iemand wat sal opstaan en doen. Maar Vader het jou nie net geroep om die woord te ken nie. Hy het jou geroep om die woord te wees. Vandag is die dag. Stop, staan op en begin te doen wat Abba jou beveel het. Bel daardie persoon, bid saam met iemand, deel die woord, gebruik wat Abba Vader in jou geplaas het en gaan maak 'n groot verskil in iemand se lewe vandag. Want die wêreld het nie nog 'n luisteraar nodig nie. Die wêreld het Jesus se hande en voete nodig en dit is jy. Deel hierdie boodskap en tag 5 mense en staan 'n kans om die boek Yeshua uit slawerny te wen. En onthou, staan op in Jesus se naam en wees sy getuienis.